Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons geniet die wysheid van Salomo, een man met ware ondervinding. Dalk onthou jy toe God vir hom gesê het, wat kies jy as jy koning word? Toe sê Salomo, ek kies wysheid, ek kies nie geld nie, ek kies nie een sterk oorlog nie, ek kies nie gewildheid van mense nie, ek kies wysheid. En ons geniet iets van sy wysheid in die boek Spreuke. Kom ons kyk vandag sin. Spreuke 19:8 sê, iemand wat vir homself omgee, kry wysheid in die hande. Iemand wat in sig vashou, geniet voorspoed. Ek kan nie anders as om te dink aan Jesus' woorde van, jy moet jou naaste lief hê soos jouself nie. 'N kenteken van selfliefde is selfontdekking. Is selfsoek, is 'n spieël optel in jou eie lewe en jouself beter verstaan en groei in hoekom is jy wat jy is, hoekom doen jy wat jy doen, hoekom tree jy op soos wat jy optree. Spreuke sê, iemand wat vir homself omgee, kry meer wysheid in hierdie lewe. Iemand wat wysheid en kennis vashou, nie net verspil en weggooi nie, hy sal voorspoedig wees. Hierdie is die eenvoudige woorde van, hoe leer jy nog steeds oor jouself? Daar is 'n mooi spreekwoord van, jy moet vir ewig 'n student bly. Dit beteken nie jy moet inskryf by die universiteit op 50 of 60 nie, maar dit beteken, jy moet 'n student van die lewe bly. Jy moet 'n student van jouself bly. Jy moet nog steeds goed oor jouself ontdek in Christus. Wie is ek? Wat is my gawes? Wat is my persoonlikheid? Wat is my doel? Wat is my roeping? En iemand wat daai wysheid ontdek oor homself, is voorspoedig. Kom ons bid en ons vra vir die Here, in Christus laat ek ontdek wie is ek. In Christus laat ek ontdek wat is my doel. In Christus laat ek ontdek wat moet ek doen hier op aarde vir U. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, Jesus is die wysheid van God, die wysheid van die skepping, die wysheid van die eeue. En as ek in Jesus is, dan moet ek ook al hoe wyser word. Wyser oor myself. En nou bid ons Here, dat U ons sal lei op die paaie van wie ons is, wat ons moet doen en hoekom ons optree soos ons optree. Dat ons vashou aan wysheid en groei in wysheid. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.